Goeiedag. Vandag is Dinsdag 14 Mei en ons gaan hierdie week saamreis en dink oor hoe ons as God se kinders kan lewe met die Heilige Gees binne in ons. Ons het gister gehoor dat in die Ou Testament 'n teken van God se teenwoordigheid wind en vuur was en dat die mense ver moes reis na die tabernakel om iets van God se teenwoordigheid te beleef. Maar Jesus dit het dit moontlik gemaak met die uitstorting van die Heilige Gees ons nie meer ver hoef te reis na die tabernakel nie maar dat ons deur te bid en na mekaar toe te draai iets van God kan leer omdat die Heilige Gees by ons en in ander mense is So ek gaan vir ons vandag 1 Korintiërs 12 vers 21 tot 27 lees Die oog kan nie vir die hand sê ek het jou nie nodig nie Die kop kan weer nie vir die voete sê Ek dit hele nie nodig nie. Inteendeel, die ledere van die liggaam wat as die swakste voorkom, is juis die noodsaaklik. En die wat vir ons minder mooi lyk, klee ons met groter sorg. So word ons minder aansienlike dele besonder mooi gemaak, terwyl die aantreklike dele dit nie nodig het nie. God het hierdie liggaam so saamgestel dat hy 'n groter eer gegee het aan die lid wat eer kortkom sodat daar nie verdeel dat in die liggaam sou wees nie maar dat die lede gelyke sorg vir mekaar dra. As een lid ly, ly al die dele saam en as een lid geëer word, is al die lede saam bly. Jy is die liggaam van Christus en afsonderlik is elkeen 'n lid daarvan. God het vir almal van ons verskillende gawes en talente gegee. En hierdie teks maak ons bewus dat elkeen van ons vir God belangrik is. Elke gawe en talent is vir God belangrik, want ons kan ons gawes en talente saam gebruik om God se koninkryk op aarde te bou en saam vir ander te dien. Die teks maak ons ook bewus dat geen gawe belangriker is as 'n ander nie want alkie een ewe belangrik is vir God. By die werk, in die klas of by die huis, kan ons hierdie gawes en talente wat God ons mee geseën het, gebruik tot eer van sy naam. Want almal speel ewe belangrike rol in die liggaam van Christus. Soms voel dit vir ons asof ons gawes en talente nie goed genoeg is nie. En of ons geen verskil kan maak daar buite nie. Maar dit teks kom bevestig dat ons met die Heilige Gees in ons harte en die gawes en talente waarmee God ons geseën het, wel 'n verskil in die wêreld kan maak. God het jou geroep, net soos wat jy is, met jou gawes en talente om saam so met Hom en saam so met ander mense Sy koninkryk op aarde te bou. So ek wil ons uitdag hierdie week om te dink Wat is jou besondere gawe of talent wat God jou mee geseën het? En hoe kan jy dit gebruik tot eer van die opbou van sy koninkryk? Kom ons bid saam. So. Here Jesus, dankie dat U vir ons die Heilige Gees gegee het. Dankie Here dat ons almal vir God ewe belangrik is. En Here, dankie dat U ons gesien het met gawes en talente wat ons kan gebruik tot eer van U naam. Net ons kan besef dat ons vir u so belangrik is dat ons hierdie godgegewe gawe en talent wat u vir ons gegee het moet gebruik om u koninkryk op aarde te bou. Here, ek vra u om my te lei die week om hierdie gawe en talent wat u my mee geseën het net te gebruik tot eer van u koninkryk. Amen. Stellenberg gemeente oor grense heen